Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 371 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran. En die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Afdeling 7, die triomf van die gelowiges, en dit is hoofstuk nommer 29, die spinnekop, Surah 29, Surah Al-Ankabut. En die lewe van hierdie wêreld is niks anders nie as 'n leë vermaak en 'n speletjie. En die tuiste van die hiernamaals, dit is die werklike lewe, as hulle dit maar kon weet. En wanneer hulle op 'n skip vaar, roep hulle Allah aan, opreg in hul gehoorsaamheid aan hom. Maar wanneer hy hulle veilig aan wil bring, kyk, dan skryf hulle deelgenote aan hom toe. En hulle is ondankbaar vir wat ons hulle geskenk het, en hulle vermaak hulself. Maar hulle sal dit weldra te wete kom. Sien hulle dan nie dat ons 'n heiligdom, wat is die heiligdom? Mekka. Sien hulle dan nie dat ons 'n heiligdom in Mekka veilig gemaak het, terwyl mense rondom hulle met geweld weggevoer word nie? Wil hulle dan nog in die valsheid glo en nie in die gunste van Allah nie? En wie is onregverdiger as hy wat 'n leuen teen Allah versin of die waarheid verloon wanneer dit na hom kom? Is daar nie in die hel 'n oord vir die ongelowiges nie? En vir hulle wat hard na ons guns strewe, sal ons sekerlik op ons weg lei. En Allah is waarlik na aan hulle wat goed doen. En dit is die einde, alhamdulillah, die einde van Surah Al-Ankabut, right? That is the end of that chapter. Join me in the next episode where we begin the Roman Empire, the Romana. Alhamdulillah Rabbil Alameen.